hoor. Ek wil net daai liedjie hoor. Is excited. Jo. Do not attempt any of the stunts you see in this video. All stunts are performed by professionals. This video is for entertainment purposes only. So, op hierdie episode, julle is gewoond ons doen altyd die dinge in Engels. Hierdie keer gaan ons bietjie in Afrikaans praat. Ons Afrikaanse weergawe Blus my lus. En dan vandag hierso in die studio het ons dan nou vir niemand anderste nie as Quentin Loslid van Eck. Quentin, baie welkom. Baie baie dankie. Baie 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 welkom. Dankie dat jy gekom het en ons sien uit om jou op die show te hê. Ja nee, ek sien baie baie baie. Jy lyk lus vir dit. Ek hoop so, ja. Ek sien hom. Okay, Quentin, vertel ons van jou. Wie is jy? Wat doen jy in die industrie? Wat maak jou spesiaal? Ek is 'n voldriehoek musikant, of kan ek sê, hulle noem dit mos deesdae sangers. Eenvoudige sangers, en toe maar rond soos ek shows kan kry en tree op saam met so countryfeeste, skoue, waar ook al, en as ek enige geleenthede kry. Okay, awesome. Tristan, wat doen ons vandag hierso? Kan jy ons bietjie verduidelik? Die setup lyk baie anders as in ons tradisionele video's. Okay, so mine's going to be a little bit of a mingles of Afrikaans and English. So we have chicken wings. And on the chicken wings, we have different sauces. Ranging from lowest heat to the highest heat. We're not going to rate the flavor or the heat or anything like that. It's going to be like a hot wings kind of style video. Awesome. So wat gaan gebeur is met die wings, hulle begin met baie baie mild en ons werk kom deur tot by hierdie billetjie, the bomb. Maar pull through, julle moet deursit, julle moet deurkyk, want daar's ietsie baie spesiaal op die einde wat Quentin met julle gaan deel of vir julle gaan doen. So asseblief, begin so lank te comment. As julle al van hierdie sousies gehad het, sê vir ons wat dink julle daarvan. Daar's 'n paar van Feed My Cravings se souse daarin, dan is hier 'n paar van die souse wat ek en Tristan al op vorige shows bietjie gereview en in kontak mee gekom het. So ons is baie excited. So ons gaan begin met die heel eerste sousie. Dit is ons jalapeno pickle. Dit is gemaak en gebottel en gedesign alles deur ek en Tristan by Feed My Craving. So dis die heel eerste wing en ons kan 'n happie vat. Ek dink ons vat hom. Daar sê, geniet hom. I like the pickled jalapeno. Is baie lekker. En hy het nie 'n brand nie. Hy is lekker. Die wing self brand erger as die sous actually. Daar's glad nie hitte in hy sous nie. Baie lekker. So what inspired you to start with the music industry? Maar van skool daar af begin kore en ek het want daai tyd op daai tyd was daar so 'n kompetisie van 60, dis ook daai tyd in Carterville, Oos-Driese kant, wat ons ook kompetisie deelgeneem het. So daar van daar is maar alles begin. Na skool het ek kom, toe kom ek val weer toe en alles het daar begin, soos ou klap dance maar waar Marius se Vos van IFM, hy het my raak gesien en ons het van daar af het dit vlam gevat. Okay. Ek moet sê Marius help redelik baie die ouens in die bedryf. Verskriklik baie, al baie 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 jare. Maar jy, Quentin, waar is jy oorspronklik gebore? Ek is in Vanderbijl gebore, maar het in Carterville groot geword. Groot geword. Ja. Ek ken jou maar as 'n Fali. Ja nee, as 'n Fali, almal ken my as 'n Fali. Is dit? Okay. So kom ons beweeg na die tweede wing toe. So die tweede een is C&D hot sauce. Amper sê ek houtsos, hot sauce. En dis hulle fiery basco. Okay. So hy gaan bietjie nou opklim in die hitte. Jy is welkom om 'n glasie van jou melk te drink as jy wil. Okay. Nee, kom ons try hom. Kom ons try hom. That flavor brings back a lot of memories. Baie. Baie lekker. Kan hom proe, hy begin optel. En die proe, hy level nou 'n bietjie op daar. So Quentin, hoe is jy met warm sousies? Hulle is nie eintlik my maatjie, maar ons vat hom. Is dit nou 'n bietjie tyd vir 'n slukkie weer? So ja, van hier af klim ons elke keer bietjie in die leer. Laat ek nog 'n sluk. Vat maar 'n sluk. So, kom ons praat bietjie oor jou musiekstyl. Wat se genre like jy? Ek's Afrikaans country. Lekker daai tipe Afrikaans country. Dit maar klink baie soos Namakwaland tipe, maar dis 'n lekker boeremusiek Afrikaanse tipe styl. Is dit? Ja. Wat se musiek inspireer jou? Wat se kunstenaars inspireer jou as jy so kan vra? Jo, daar is baie, maar aan die een kant gospel, veral gospel, omdat dit is 'n godgegewe talent wat jy gekry het. Absoluut. Maar daar is baie waarna ek, in ieder geval hier kyk ek ook na Mani. Ek ken hom ook al baie lank, hy het ook hard gewerk om te kom waar hy wil en veral Marius. Ek weet hy werk baie hard en dinge se. Ja. Okay. Tristan, gaan ons die volgende eentjie doen, Quentin? Volgende wing? Ons doen nog. Okay. So die volgende een is 'n habanero en peach. Ook 'n lekker sousie van Feed My Craving. Baie lekker. Hy is so 'n bietjie nou aan die soetkant. So ons sê altyd jy vat bietjie 'n warmer sous om die vorige een af te koel. As hy so geniet hom. Hierdie ene werk mooi hoor. Maar balanseer hom mooi uit. Absoluut. So wat is die warmste sous wat jy al gehad het? Hier is basies die eerste keer wat ek nou regtig 'n warm sous gaan eet, ja. So jy het nog nie 'n warm ding gevat nie. Nog nie regtig nie. Behalwe warm gil. Dit ja, daar kan ek baie van getuig, ja. Okay, so jy sê hierdie is die eerste keer wat jy nou 'n bietjie in 'n sousie inloop. In 'n sousie inloop, ja. Okay. Dan bring my by die volgende vraag, Quentin. Waar kom Loslid in? Wie het jou gedoop, Quentin Loslid of Marius de Vos? Marius de Vos, ja. Ja, omdat ek so baie Marius het vir almal altyd 'n naam. Ja, van die een girl na die ander girl. Maar toe sê hy, nee, wag, nou is dit Loslid, want jy is baie Loslid ou, so. Okay. Ja. Okay. Gaan ons die volgende een hier kap? Go for it. Ah, sy. So die volgende een is van Boerie Boeties. So Boerie Boeties is, ons sê vir hulle fellow YouTubers. Hulle het ook Steven Stirling se channel, hy en sy boetie Ryan Wald. Hulle is ook akteurs en musikante en goed, so hulle het ook so 'n show. Hulle het vir ons hierdie Boerie Boeties ingestuur en dit is sover ek weet Tristan se favourite sous. Ja. So hy is so bietjie, hy klim nou so bietjie op, maar flavor. Okay julle, cheers, geniet hom. Waar gaan hy? Baie lekker flavor. Baie lekker. Ja, glad nie. Kom my nou 'n bietjie meer daar. Quentin, vertel ons bietjie liefdeslewe, vrou, kinders, familie. Familie, ma en 'n pa en broer en ek het twee kinders, 'n dogter, 'n seun. Okay. Baie wat trots is. Hoe oud is hulle as ek mag vra? My dogtertjie word nou hierdie jaar word sy 5 en my seentjie word 8 hierdie jaar. Fantasties. Ja. Nou sê vir my die musiekgogga daar al gebyt. Aan my dogtertjie se kant kom ek agter, ja. Is dit? Sy begin so 'n bietjie byt. Ja. Okay. Wat se ouderdom het die musiekgogga jou gevang? Jo, vandat ek laerskool is. Is dit? Ja, vandat ek in laerskool is. Okay. And so you do the music part time. What do you do as a full time job? Full time I've got a full time job, so op die oomblik Crazy Plastics in Vanderbijl. Okay. So, retail, maar dan is dit nog steeds maar my musiek. Part-time. Okay. Ek is ja, nee, my musiek sal altyd. Definitely, 100%. Push the dream that you have and just keep going for it. Ja. And you'll be successful. Druk vir jou drome. So kom ons vang die volgende wing en dan vat ons hom van daar af. Okay. So die volgende ene is Trinity Blast. Weer 'n lekker Feed My Craving sousie. So hy gaan ook nou 'n bietjie opklim in die hitte. So maar baie lekker. So Trinity Blast het wat ons noem Carolina Reaper chilies, Ghost en habanero. Okay, maar die flavour is daar. Ja. Okay, kom ons gaan vir hom. Hierdie sousie vlieg lekker op hom. Quentin, so vertel ons bietjie die uitdagings wat jy tot op hede gevind het in die musiekbedryf. Daar was baie struikelblokke geweest, baie blokkasies en maar ek het druk weer gedruk en aangehou en aangehou, nooit maar nooit met al die gevoel, ag, maar ek het nooit opgegee nie. Daar was mense wat agter my gestaan het. Okay. Maar met al die musiekpolitiek ook wat hierso deesdae aan die gang is, maar ek druk deur en ons gaan. Okay. Daar's definitief. Maar vertel ons, wat is die grootste challenges in die musiekbedryf? Kom ons sê jy praat nou met 'n kunstenaar wat nou op die map kom. Wat se challenges sal jy vir hulle sê moet hulle vooruit kyk? Daar's baie challenges soos daar is mense wat, kom ek sê om reg te sê, baie jaloers gaan wees omdat jy daai stap gevat het en jy dit gemaak daar. So dit is Yes. baie en die pers Kom weer. Die pers, die koerante, al daai paparazzi, sosiale media, Yes. negatiewe kommentaar, maar moet jy nie vat nie, nie. Go for it en doen wat jy moet doen. Right. Okay. Die volgende ene is van Johnny Hexburg. Sy is al die pad van die Kaap af. En dit is die Zombie Apocalypse. Sousie. So hy is nou weer Apocalypse Scorpion. Apocalypse Scorpion, yes. So kom ons hom 'n bietjie try. Kom ons probeer. Okay, daar gaan hy. There's that biltong flavor that I was talking about. Ja. Ja. You can tell it's packed with coriander. Very nice sauce. All of these sauces are good, by the way. So have you ever been recognized in public? For example, at the plastic shop, someone walking and go, oh, A lot, yes, a lot. Kom die mense en dan vra hulle vir 'n handtekening of bietjie En nog nie foto's so of die manne nie. sê, maar daar is Quentin van. Wel, hulle ken jou Ja, daarom nee, van. hulle ken my daarom al van. Vertel ons bietjie, so 'n paar jaar terug toe is jy betrokke in 'n motorongeluk. Dis korrek. Wat het daar gebeur? Ek kan niks onthou van die ongeluk nie. Dit is soos 'n memory loss wat heeltemal uitgevee is. Maar wat het gebeur voor die ongeluk? Waartoe was jy op pad na 'n voortoning toe? Nee, ons was 'n lekker kraak gewees. Ons zag 'n bootrit op die Vaalrivier. Ja. Ja, en van daar af was alles net blank. Waar het die ongeluk gebeur? Op die Denyselpad. Okay. Ja, reguit op die Denyselpad. So omtrent so 12 mense as ek moet Wat betrokke was die ongeluk? Ja, wat seer gekry het, ja. Ek En wat het julle gery? Met 'n bakkie en die ander mense agter ook het met hulle gewone karre gery, so die ou van voor af, soos ek verstaan, so dan het duidelik het kop aan kop met ons gebots. Wow. Ja, dit was baie baie ernstig. Sure. Okay. So, kom ons gaan die volgende sousie. Volgende een is van Hotipeno. Dis hulle Moruga Scorpion sousie. So hy gaan nou net weer Bietjie op. bietjie tappies oop ja. How's the heat? Are you handling it? Is it getting? Hy kom nou, hy kom, hy kom. Ek voel hom nou, hy kom. Hy kom. Ja. Okay, cheers, laat ons ontvang. Don't worry, we're almost at the end. Ons is amper klaar. Daar is hy. Oeh. Mooi. This one was definitely a pickup in level, Ja. in heat. Quentin, so jy's nou geseënd met vokaal en goed. Vertel ons 'n bietjie instrumente. Nee, nie regtig. Ja, ek kan so 'n bietjie gitaar speel, maar nou nie, maar kan ons 'n bietjie tune daar so ja. Wat is jou favourite liedjie as jy die gitaar tune? Wat se liedjie gryp jy na? Meer soos me en Bobby McGee, miskien. Ek kan hom lekker speel so hy is gemaklik vir my. Okay. So sê gou vir my as jy moet kies 'n persoon in jou, die een persoon wat jy sal sê wat jou motiveer, jou bystaan, jou opbou as ander jou afbreek. Wie is daardie spesiale persoon in jou lewe? Dit sal my ma wees. Okay. Altyd my ma. Ja. Is jou ma ook so, druk sy ook met die musiek? Is daar daar wat jy voel jy wil quit? Sy luister, ek het nou genoeg gehad en sy Daar kom maar, sy sê nee, gaan af voor. My kinders is daar, hulle support my ook so klein soos wat hulle is, so Dis hulle goed. druk deur, ja. Okay. En is julle reg vir die volgende een? I'm ready. Hy kom nou. Is dit nou mooi? Ja. Okay, maar nou moet ek vir jou sê van hier af. As ons hier is nou aan ons 8, 9 en 10, van hier af gaan hy bietjie crank af. Okay? Maar ek moet vir jou sê die sousie wat ons nou gaan vat is Blair's se After Death. So oorseese sousie, maar vra vir Tristan, soos hy vir Boerie Boeties hardloop, hierdie is my to go to sous. Hy is bietjie op in hitte, maar fantastiese sous, baie lekker in flavour. Okay, is jy reg? Ons vat. Okay, kom ons stamp hom. There we go. As hy. I remember now why it's your favorite. Because of the vinegar. Ja. Mooi. Mooi man. Ja. Moet jy nie by wat kom. Ja, hierdie ene, hy is daar. Ja, Tristan. Ja. Ja. Dis warm hier daar. So far, I could say we've been pretty consistent with the sauces rising in the heat levels. But we've had these sauces for a while. Ja, ek gaan nog 'n bietjie melk aan. Wat? Ja. Ons kook nou hoor. So as a singer, is there any specific things that you have to do to be careful with your voice, or do you just live your daily life not worried about calming your voice? I live my daily life, but jy moet ook nie pas op om nie jou stem te druk met te veel te dalk te veel vir jou en om te push waar jy net jou note kan gaan. Okay. So it's not like, for example, at some point you're going to say, okay, I'm going to stop eating hot sauce because I don't want to damage my vocal cords. No. Dink jy nou die hot sauce kan vir jou dalk 'n aanvulling wees op 'n stage? Aan wat jy voel jy is bietjie moeg. Na die ene ja. Is dit? Okay. So Sê vir my, albums, musiek. Hoeveel CD's het jy al uit? Is daar iets in die pipeline? Ja, maar daar is iets in die pipeline, iets wat groot word, wat ek groot word. Dus so dis hoekom ons baie langer vat. My nuwe album is ook op plan. My eerste album vollengte maar was Tesame, ook by Kiwi Records. Daai tyd was dit reg, was nou Kiwi Records ook by Marius de Vos so. Wat baie my baie goed gedoen het, ja. En dan op die sosiale media platforms, waar kan die mense jou kry? Waar? Joe. My Quentin Artist, dis my enigste Facebook page wat ek het, so. Daar's 'n ander wees, maar dit is nie in gebruik nie, maar Quentin Artist, daar so, ek's op Instagram, ek's op TikTok, so. Lekker, daar gaan hy. Lekker. Is your music on YouTube or YouTube Music, Daar is Spotify? my songs op YouTube. Hulle kan gaan kyk daar. Awesome. Kom ons vang die volgende enetjie. Of kom ons wag, ons vra eers dat julle chilies bietjie daar in die warm gaan. Kom ons kyk gou na legendes. Wie van die legendes? Ek praat nou van Billy Forrest, Lance James, Les Bridges, daai ouens. Wie van daai legendes het jy die voorreg gehad om mee te werk? Daar Of jy dalk Billy geken het? Forrest, Clive Bruce, Maritza ook en oor dit ou Jody Wayne. Yes, ou Jody. Baie baie nice mense. Daar was 'n hele paar legendes. Ja, so dit Noem vir my een song van Jody Wayne wat vir jou uitstaan. The Wedding. The Wedding. Ja. The Wedding is 'n baie goeie song. Maar die grootste, Patches. Ja. Patches is baie nice. En dan hy het ook 'n song wat hy 'n cover van gedoen, Tell Laura I Love Her. Dis reg. Daai song was ook een van die eerste songs wat ek geleer speel het op dromme. So ja. Nou sê gou vir my, oom Lance James, hy is mos nou so rukkie terug het hy ons verlaat. Dis korrek, ja. Wat was jou verband met hom? Hy was ook redelik nou en dan by So, Sharky Tel gewees. Hy was gereeld daar, maar met die kant die legendes optredes was ons maar daar saam met hom opgetree. Was baie lekker geweest. Okay. Is jy reg vir die volgende ene? Ja. So hierdie ene is so ons heel eerste video wat ek en Tristan geskiet het, het ons Jason's Hot Sauce gedoen. En ek weet die interview is oor jou, dis Quentin se show. Maar ek wil net gou-gou Tristan net gou-gou vir hom verduidelik. Wat het jy ervaar daai dag toe jy Jason's Super Hot Sauce gevang het? Yeah. So it was the hottest sauce that I ever had at that stage. Pulled all kinds of faces. Jaco's favorite face is me going. Every time we film a video, he says, "I hope the sauce is hot enough for you to do that." So, yeah. So kom ons kyk hoe maak jy, hoe reageer jy as jy hom vat? Ja. So hierdie een is 'n crank op, ek beloof jou. Hy is 'n crank op. En dan vat ons dit van daar af. Ons vat hom. Lekker. Oh, flavor, instant. Mooi, mooi. Just as good as I remember. Nee. So hierdie het 'n bietjie Reaper en goed in. En super hots. So hy vat so 'n split sekonde, dan kom hy weer. Can I please have the milk there for the next one? Ja, hier ook sommer top up. Hy vat hom hoor. Sy. Thank you. Would you like a top up? Ja, jy kan top up doen. So, would you consider eating chili sauce more often? Or is this going to put you off for a while? Just for a while. But it's very, very nice. The flavors, everything is very nice. Ja, lekker sous. Ja. So. Ons gaan nou die volgende week vat. Dis die laaste een op die ranglys. Ranglys. Dit is 'n bom. So hy, julle wat daar toe aan kyk, sal hom sien. Hy lê gewoonlik agste, so jy kan imagine wat lê nog na hom op hy. So hy's lekker parmantig en ons gaan hierdie wing vang en dan gaan jy gou vir ons 'n vinnige paar quick vrae vang. Net quick, lekker vrae, lekker, ons gaan jou lekker goed vra. En jy sê net ja of nee. Okay. Is jy reg? I'm ready. Hier kom hy, die mooiste enetjie. Oh, I forgot how bad it tastes. Oh. Oh. Ja, wag eers. Die mens mag nie drink as iemand jou vrou wil vra. Ah, ja. Woe. Woe. Is parmantig. Ah. Okay, Quentin. BMW of Mercedes? BMW. Hilux of Ranger? Ranger. Okay. Double story or single story house? Double. Pool, no pool. Pool. As jy wil gaan bootry, rivier of dam? Rivier. Okay? En as jy Fishing, dam or river? Fishing. Fishing, dam or river? River. River. Hoe kan ek nie dink nie? Ons stap by my kan wees. Hoe vat ons dit? Ja. Okay, Quentin, ons gaan nou na die volgende ronde toe beweeg. Okay, Quentin, so vertel ons bietjie, hoe was die sousies? Baie baie lekker gewees. Ja, wat sê net vir jou uitgestaan? Watter sousie sal jy graag? Ek sal sê nommer daai enetjie en dan hierdie enetjie veral, ja. En dan, Nommer 2 in die ja, so jy Jason se was vir jou lekker. hy was lekker gewees. Nommer 2 die Tabasco. Die ja. Baie baie lekker. Yes, the C&D one. Okay, so ons beweeg nou na die einde toe. So hierso is nou waar jy gaan vir ons nou el cappella doen. So net vir julle wat wil weet of wat dalk nie verstaan nie, el cappella is waar hy net sing sonder backtrack, sonder mic. Hy sit net lekker en sing. So ons het vir jou 'n verrassingkie. O, jene. Yes, so Tristan, jy kan maar vir hom vertel wat gaan gebeur. Okay, so all I can say is be prepared. Chew it up nice and fine, and then swallow it. Ja. So we've got a little Carolina Peach Reaper. Peach Carolina Reaper. Yeah, so you've seen the video where we took it. Based off of our reaction, you can see how he's going to handle it. And I wish you the best. Ja, so ons gee altyd vir die kunstenaars 'n verrassingkie. So jy eet hom, kou hom fyn, sluk en dan kan jy begin met jou liedjie. Maar vertel ons wat se liedjie voor ons gaan, wat gaan jy vir ons doen? Quentin, wat se song? Weet jy hou baie daarvan, daai geel perske reën. Geel perske reën. Ja, ons doen. Okay, maar hierdie is amper 'n geel perske. Dit lyk soos 'n, kan ek hom vir hulle wys? Dit lyk amper soos 'n geel perske. So ek dink, kom ons maak dit van. Jy sing die song, maar jy sê nie geel pers nie, jy sê geel reaper nie. Okay. Ja, geel reaper. Ja, gaan ons dit doen? Of wil jy sê geel perske, wat? Ons sal kyk wat uitkom. Okay, maar jy sing hom lekker. Jy moet die intro ook vir ons bietjie. Jy bied vir ons die intro. Dan Okay. sing jy vir ons die eerste vers en 'n koor. 'n Koor. Okay, so glad nie water, glad nie melk gedurende daardie periode nie. Jy sing en jy moet net nie souse afstamp nie, asseblief. Okay, so ons is reg as jy reg is. Mense sit en geniet dit. Quentin, weer eens baie dankie dat jy gekom het. Dis 'n groot Dit plesier. is lekker en dis 'n Was eer om lekker. hier by ons te hê. Ek sien jou daarom gereeld. Maar Ja, nee. Die mense daar buite, daar's baie mense wat dalk van hierdie vrae het wat die mense nie altyd oor praat nie. So nie, so dankie Dis vir die reg. tyd en die tyd wat jy opgeoffer het om hier te wees, nommer 1. Dis En ons hoop jy gaan hierdie deel met die mense. So ja, dankie. ons. So you must take the whole part. You must hold it here by the stem, bite it, and pull it. You get the whole part. Net so eet. Ja, jy eet hom lekker. Jy eet hom, kou hom fyn. En dan as jy Baie moet baie warm sous die, jong. Ja, nee, hy is nie so warm nie, hoor. Kon af hy. Ja. Nou gaan hy. Ons Nou maak gaan hom. hy, Quentin. Dankie julle. Lekker, plesier, Quentin. Net so, né? Yes. Moet ons so eet of nie? Jy sit hom in en ruk jy net die stemmetjie, stimmel af. Daar sê, okay, laat wie met hom. Kou hom fyn, dan sluk jy hom. How's the flavor? Good flavor? En daarom floral notes. Hy proe nie soos 'n perskie nie. Hy proe nie peach nie. Maar gaan nou inskop. Is dit? En dan asseblief doen daai song vir ons. En as jy in die mood is, dan doen jy sommer 'n tweede versie vir ons. Of jy doen 'n keer so daarna dan sluk jy. Okay. Sluk. Oh. Gee jou giggles. Soos ek giggles kry maar hy as ek die noedels elke keer eet, dan kry ek die giggles. Okay, Amper. amper. Ek wil net daai liedjie hoor, man. Is excited. Ja. Dan nou. Jy's reg. Ja. Jy moet vir die kamera kyk oor die mense. Is hier net om jou te sien. Oh. Ja, gaan 'n stuk doen. Yes. As ek heel pasker in 14 dae in die woorde val en het reën bietjie bietjie en het reën bietjie bietjie en het reën in die Wes-Transvaal. As ek heel pasker in 14 dae in die woorde val, dan hoor jy hoe die railway paskers in die ketels val. Okay, dan nog 'n stukkie vir ons. Hoe Doen die vir ons, val daar nooit die riedakhuis, die pasker banne wyn. Dis valblaar in die ketel by Hartebeesfontein. Die oompie kerf die putte, hy sit die helm op. Hy smeer hom toe en hy soek hom en hy hou die voorloop dop. As die heel pasker in 14 dae in die bode val. En het reën bietjie bietjie en het reën in die Wes-Transvaal. As die heel pasker in 14 dae in die bode val, dan hoor jy hoe die rooi paskers in die ketels val. En hoe dankie. So hoe voel hy? Dis net pad, ja. Is dit? Ja, jy kan nou maar 'n slukkie vat. Ja. Dis 'n mannetjie warm. Nee, is hot. Hotter is 'n girl wat ek al gevat het. Is het? Ja. En kyk, ek weet jy het 'n paar hot girls al gehad, hoor. Compared to the sauces, is it hotter than the sauces? Is dit sal jy hom dalk in 'n slide chop? Nee, glad nie. Okay julle, dankie dat julle deurgedruk het. Quentin weer eens, dankie dat jy hier was. So guys, hou die channel dop. Volgende keer het ons ander celebrities. Ons het ander weet vermaaklikhede, ons het ander persoonlikhede wat opkom, baie ander mense wat gaan draai maak. Ek gaan nie nou name noem nie, maar hou dop, hou die channel en dis wat ons gaan doen tipies. Ons gaan die ouens bietjie interview, net om hulle bietjie vir julle te wys. Hulle kom nie altyd by die shows uit. Julle staan altyd daar en soek handtekeninge series, maar nooit kans om met die ouens bietjie te chat nie. So wat ons dink julle het om te vra, gaan ons vir hulle vra. So ja, hou ons dop op TikTok, Facebook, Instagram. Like, share, subscribe en klik die notification bell. En sien julle volgende week. Let's go feed your craving. Gaan uit daar en bless jou lus. Bless jou lus. Cheers julle. Ja, Yes, Quentin, well done. Huh? Is jy right? Dis hot.